Amen. Voordat jy sit, draai net so. Ek sien van die mense soos ek sit klaar. Draai net so na iemand toe dan sê welkom by hierdie diens. Welkom. As jy hom nog nie sê gesê het hallo nie, gee net 'n lekker high five. Ek wil ons is besig met 'n reeks ontsnap en ons maak hom vanaand klaar. En ek wil die ouens wat saam met my op stage is vanaand saam oproep. En ons het so awesome geleentheid gekry so rukkie terug met pastoor Gerard waar daar getuienisse was van mense wat of die Here gevolg het uit die deur die doopwater of mense wat daai aand die Here gevolg het en dit was so amazing en so baie mense het gevra kan ons dit weer hê? Kan ons weer gesels? So dit gaan nie oor die doop wees nie. Ons gaan oor ontsnap en mense wat die ontsnapping in hulle lewe sigbaar gesien het. So ek wil vra dat almal my op stage sal join. En so van hierdie is baie goeie vriende van my. Van hulle het ek die storie gehoor en gesê die Here moet hierdie storie hoor. So ons is baie opgewonde vir dit wat die Here, ek gaan hulle nou aan jou voorstel. So kom ons kry net almal gesit. Dankie Edrich. Lizette, het jy 'n mic? Het jy 'n mikrofoon? Dan sê, net gou-gou, pastoor Raymond het die reeks begin ontsnap uit Psalm 107 en ek het net key gedeeltes. Hy het met ons gejourney oor die hele Psalm 107, maar vers 4, vers 10, vers 23 en 28 sê hulle het gedwaal in die woestyn op woestepaaie. So jy sal sien hiersoos mense wat deur dinge gaan op woestepaaie. Dit was in die wat in duisternis en doodskade weer gesit het, gevang in elende en eisters. Die wat na die see toe afdaal in skepe wat handel drywe op die groot waters. So jy sien hierso is mense wat beproewinge deurgaan in hierdie eerste 3 skrifverse. Maar vers 28 en pastoor Raymond het dit vir ons so mooi vasgevat heel aan die einde, toe sê hy na elke beproewing sien 'n mens hierdie na elkeen, maar vers 28 gebruik ek toe dit sê toe het hulle die Here aangeroep in hulle benoudheid. Nou so gereeld en julle sal hoor vanaand kry ons 'n challenge. En dan roep ons in benoudheid na die Here. En partykeer wonder ek by myself, hoekom kan ons nie net die Here aanroep terwyl alles goed gaan nie? Maar dis moeilik, soos mens. Maar die Here is so getrou. Al roep ons hom in benoudheid, in moeilike omstandighede, wanneer die storms kom, wanneer die ellende ons tref, wanneer die siekte ons tref, as ons uitroep na die Here, dan sê hy, en uit hulle angste het hy hulle uitgelei. Uit hulle moeilike omstandighede het God hulle uitgelei. So ek gaan sommer so hier begin met Louis. So ons is besig met die reeks ontsnap en elkeen sal 'n ander storie hê, maar jy sal hoor amazing stories.
Ons gaan dit probeer kort hou. Elkeen het 'n baie groot storie, so as jy na die tyd met hom wil praat, sê vertel vir my meer. Byvoorbeeld Lizette het gesê dis vir haar so moeilik want daar's so baie. Toe vra, kan jy dit net vir ons in 8 tot 10 minute vir ons om opsom? Sê sy pastoor, ons doen dit met graagte want iemand moet hierdie getuienis vanaand hoor. So ek gaan by Louis net vir jou die vraag gee, waarmee was jy vasgevang? En hoe dit jou lewe beïnvloed? Goeienaand almal. Pastoor, ek was baie jare vasgevang in alkoholisme en dwelmverslawing. Dit het my lewe so beïnvloed dat ek uiteindelik in 'n gevangenis opgeland het vir 8 jaar. En my hele lewe het uitmekaar uitgeval. En dit is 'n moeilike pad, dit is nie 'n maklike pad om vry te kom van hierdie ding wat my so vasgehou het nie. Dit is 'n ding wat uit generasies uitgekom het en die Here het regtig 'n wonderwerk gedoen in die gevangenis met my. Maar 20 jaar nou is ek al vry van dit. Ek het nog nie weer dwelms gebruik nie. Ek het nog nie weer dwelms of alkohol gebruik nie. Daar is 20 jaar nie. So amen. So amazing. Louis die dag toe ons, toe pastoor Raymond hierdie diens begin, het hy nie geweet waaroor ons preek nie. En hier vertel hy vir ons as volunteer, Louis is so getrou, baie keer 5:30 in die oggende is hy al hierso om die Here se werk te doen, seker te maak die Here se huis is in orde voordat enige iemand hier aankom. As jy in die winter hier instap, is die heater sal aan. Dis Louis wat hulle aangesteek het. En seker gemaak het ons is in die gemak. Maar so amazing ou wat 'n storie het, maar hy deel met ons hier agter daai dag toe ons begin praat oor ontsnap. En hy deel met ons, ek is soos Louis, hierdie is 'n getuienis wat gedeel moet word. En so amazing dat hy op daai dag toe ons hierdie reeks begin vir ons vertel hoe hy ontsnap het en hoe hy vrygekom het en so mooi ingepas by hierdie reeks. Peer, jy het 'n ander storie vir ons om te vertel. So is nie jouself nie, maar vertel vir ons 'n bietjie meer. Okay. Hallo julle almal. So in 2017 verwag my eksvrou ons dogtertjie en toe ons gaan vir die body scan dat hulle vir ons wys hoe sy lyk, word ons gekonfronteer met 'n opsie tussen lewe en dood, want hulle het haar brein het nie ontwikkel nie. So ons moet of gaan vir abortus of ons moet 'n keuse maak en ons hou dit en ons deel met die gevolge daarvan. En ons het 'n fetale spesialis gaan sien, weet die mense wat bietjie dieper ondersoek doen en sy het vir ons dieselfde gesê. En nog, toe kan ons nog slegte nuus waar haar hart 'n gat in het. Net is dit nog moeiliker om 'n besluit te maak. Wat doen ons? Hou ons haar in die lewe, gee ons 'n kans of aborteer ons? Maar ja, ek sal later die res van die storie mooi vertel. Amen. Amen. So Peer sal nie sit as dit nie 'n goeie storie was nie. So ek gaan julle los. Roan gaan kuier ek nou die dag in Dalpark by 'n koffiewinkel. Ook nie geweet. Ek weet ek moet hierdie aand hierdie paneel en hier sit en drink ons koffie en hy vertel my hierdie getuienis. Ek soos Here, hy het nou net hierdie ou gestuur om deel van hierdie paneel te wees. En ek sê vir hom Roan, hier's 'n getuienis wat jy moet deel. En hoe die Here in 'n oomblik kom ontsnap het uit 'n groot pyn. So vertel ons Roan. Asai, dankie julle. So ek het 'n jaar en 'n half terug toe een oggend word ek wakker met 'n seer nek en ek eers dink ek knop verslaap of iets soos dit en ek tackle maar die dag aan en die pyn raak net erger en erger en ek het nogal so 'n hoë pyndrempel as en ek dink vir myself okay, wag, hierdie raak nou bietjie, dit raak nou wild. En ek gaan sien 'n dokter en van daar af gaan ons na MRI scan toe en dit wys toe dat my rugwervel se kussinkie het gebars en al daai gel het uitgeloop en druk my senuwee my linkerhand vas. Nou ek's links. Ek's 'n chef ook, so ek het my hand nodig. Ek kan nie sonder dit nie. Ek het te besig gehad om te hardloop. Ek het 'n gesin om vir te sorg en dit was net dit was wild, dit was 3 maande van ongelooflike pyn.
my vrou sit daar, sy weet, sy moes my in die aande inspuit, dat my liggaam val homself omtrent amper aan, ek kan nie kos nou nie, jy slaap nie, jy is op die ergste pynpille wat daar is, en ja, dit het net my heeltemal, kan ek sê, vasgevang, en ja, dit is woes. Die amazing ding is, sy skoonpa is 'n dokter, en nou vanaand hoor jy hiersoos genesings wat plaasvind, maar sy skoonpa is 'n geesgevulde man van God, en hy kan daarom lewe toe nou spreek, so jy sal nou verder hoor. Lizet, vertel jy vir ons, waarin was jy vastgekeer, jou nou werk, as hy... Okay. Dankie. Naand allemaal. Okay, my hele lewe lang al word ek aangeval met baie beproewings van die duivel, alhoewel ek my hart aan die Here gegee het as 'n kind. Ek was al gediagnoseer met baie mediese kondisies en was al deur baie fisiese en emosionele aanvalle. Ek wil begin deur te vertel van 'n spesifieke geval waar ek as 'n 15-jarige tiener op skool gestruikel was deur 'n ander dogter in die kleedkamer van agteraf terwyl ek gestaan het voor 'n spieël. Ek het neergeval en my kop was teen die vloer geslaan deur haar tot bewusteloosheid. Ek het eers bewussyn herin verkry toe ek die skoppe oor my gesig en kop gevoel het. Die bloed het oral uitgeloop, maar ek het dit oorleef, alhoewel my oor en neusbene op verskeie plekke gebreek was en my gesig blou pers toegeswel was. Ek was ook op 19 jaar ontvoer deur uitlanders waar hulle my geslaan en verkrag het. Prys die Here dat hulle my vrygelaat het sonder om permanente skade aan te rig of om my dood te gemaak. Danksy die Here het ek negatief getoets vir HIV en swangerskaptoetse. Maar jare later in 2001 het my breinprobleme begin wat teruggaan na daardie aanval in die skoolkleedkamer. Volgens 2 neuroloë se diagnose sou hulle moes opereer in die middelste gedeelte van my brein omdat hulle greef tussenin kon sien. Die operasie was toe beplan, maar Jesus het in 'n droom verskyn aan my pa se suster dat ek 'n spesifieke neuroloog, naamlik dokter Sneekers, moet gaan sien. Die neuroloog het toe na die MRI gekyk en dadelik 'n groot breingewas met vergroeisels opgemerk aan die linkerkant van my brein en moes my totale linkerbrein verwyder word. Ek is toe in teater vir 8 ure se noodoperasie, maar tydens die operasie was die duiwel lustig, want hulle het ingebreek by ons huis nadat my hond vergiftig was en alles was gesteel. Ek was deur 'n rowwe hersteltyd en moes ek weer leer om te loop. Alle lofprys aan God, van die kanker het negatief getoets 'n jaar later. In 2011 is ek toe gediagnoseer met autoimmuun kondisies, naamlik lupus, pulmonary embolism, sowel as trombose wat kan lei tot 12 kroniese siektes. Lupus is 'n inflammatoriese kondisie waarby die liggaam se immuunstelsel al die organe en liggaamsweefsels aanval deur valse boodskappe van die brein af te stuur. Dit veroorsaak dat my organe opeindig met infeksies en vergroting wat noodlottig kan uitdraai. Pulmonary embolism en trombose in kort beteken dat my brein bloedklonte veroorsaak in my are en in my organe. Ek was al telke male in 'n intensiewe sorgeenheid waar my organe geveg het om te funksioneer en my are om die bloedklonte te voorkom. Maar God het my lewe elke keer beskerm en gespaar. Een gehospitaliseerde geval was toe ek op 'n dag in Junie 2022 wakker geword het met my linkerkantste onderbeen opgeswel tot amper dubbel sy normale grootte. Dit was byna onmoontlik om te trap en my velkleur was amper 'n pers swart kleur. Die trombose het baie bloedklonte in my been gevorm met kans om op te skiet na my hart of brein toe. Ek moes leer loop met 'n walker. Maar dank die Here vir nog 'n wonderwerk, van die swelling het na ongeveer 3 maande verdwyn en ek kon weer normaal loop. Terselfdertyd het ek infeksie in my organe gekry daar in die hospitaal as gevolg van die lupus wat ook daar in die hospitaal eenheid behandel moes word, maar ek was ook daarvan genees. Gedurende hierdie tydperk het ek net geslaap, ek was swak en ek kon min onthou, maar hele lyf het geruk en gebewe en kon my net effens rustiger kry en as gevolg daarvan was ek permanent as medies ongeskik verklaar deur my spesialist en neuroloog in Junie 2022. My neuroloog en spesialist het albei mediese verslae geskryf en my as permanente versorging aanbeveel.
Maar toe ontvang ek die skokkende nuus in Augustus 2022 dat ek borskanker ontwikkel het. En die kanker is te ver gevorder vir chemio. Dus moes hulle mastektomie doen in my regterbors. Die maand voor die operasie was 'n oorseese apostel toevallig in Suid-Afrika en ek het vorentoe gegaan vir hulle om hande op te lê. Toe praat God deur hom en sê dat daar heidaglik groter foute is met my niere. Nes God deur hom voorspel het, kon die operasie nie voortgaan nie. Want die week voor die operasie het toetse getoon dat my niere slegs 30% funksioneer. Op daardie stadium was my geloof te swak om te glo in genesing vir die borskanker en ek het voortgegaan met die operasie. Te danke aan nog 'n wonderwerk was die kanker negatief getoets na die operasie en is dit steeds in remissie. Pierre, ek gaan jou vra dat jy met ons deel hoe het die ontsnapping plaasgevind? Hoe het julle besef dit is nou die kol wat ons moet maak? Want natuurlik ken ons vir klein Dian, hy sê hardloop hier rond. Nee, sy is woela. Dat sê. So. So, Bion, ons het nie onmiddellike ontsnapping al ons het nie onmiddellik gesnap nie, want ons sou eers weet wanneer sy geboorte is tot wat ekstrem die sy gestrem sou wees of iets. En sy is geboorte en 'n dag na geboorte het hulle gevat vir breinscans en harttoetse en sy is genees, haar brein het in volle ontwikkel. Ja, gat aan haar hart is toe. En ja, daar sit sy vandag daar agter. 6 jaar oud. Die woeligste dogtertjie in die kerk. Roan, vertel ons van daai operasie wat scheduled was reg om te gaan en wat het gebeur? Ja, so ek is nou al in die ding vir so 3 maande of al so 2 maande in chiropractor en ek kom by 'n spesialist aan wat my sê jy het 'n nekoperasie nodig. En dit is 'n groot skok vir my want as 'n klein besigheid en daar weet ek as ek nie daar is nie, is hierdie besigheid weg. Dit is gaan. En ja, en toe ek sit net hierdie stemmetjie in my wat heeltyd sê Roan, dit is nie my plan vir jou nie. Dit is nie vir jou nie. Maar ja, nou gaan ons almal daar's by eie familie wat jou druk sê jy moet gaan, jy moet nou gaan kyk wat's fout en ek vat die scans, ek kom by hierdie spesialist aan en hy sê toe vir my jy weet jou nek is so hy's verbokkel, hy's dis soos 'n 80-jarige ou nek. Jy het serieus probleme. Jy hierdie goed gaan ons moet uithaal. En daar's nie 'n kans, dit is nou te ver. Daai goed gaan nie terug beweeg of weg beweeg nie. Jy maak nou permanente skade aan jou senuweestelsel vir jou linkerhand en jy gaan mobility verloor, jy gaan jou spiermassa en ek kon dit al klaar voel om 'n ding te vat. Dit kon nie gebeur nie. Ek vat liggies, goed val uit jou hand uit. En ja, en so het dit gebeur dat ek gaan sien hom. Hulle moet nou vinnig plan maak. Die ou gaan oor 'n maand gaan hy oor see. En hulle druk my nou hier in. Hulle het nou uiteindelik 'n datum vir my. En ek moet nou hier operasie gaan kry. En ek sit daar en ek worstel elke aand. As ek vir jou sê, ek slaap 2 ure, word wakker, huil van die pyn, dan bid ek. En ek druk dit. Ek sê, Here, my ek weet jou belofte vir my dat ek genees is. Ek weet dat jy is 'n God wat wil genees en dit is wat jou woord sê en ek gaan nie iets anders aanvaar nie. Ek wil nie iets anders aanvaar nie want ek weet Here, dit is jou wil. Jou liefde, jou gees het jy het nie alles gedoen vir my laat ek nou hierdeur moet gaan nie. En jy fight met jouself binne want jy weet hierdie kan nie gebeur nie. As hierdie gebeur, verloor ek 'n besigheid. Ek weet nie om goed te sorg vir my gesin nie. Al hierdie goed gaan deur jou kop en elke aand deur en deur is dit hierdie selfde storie, selfde prentjie. Drink my pille, slaap 2 ure, word wakker, bid, huil, so gaan ek deur. Vir dis omtrent 'n maand lank en heel ek het my skoonpa uiteindelik my gedeel, Roan, daar's iets wat jou vashou. Daar's iewerste there's a hold fast. Daar's 'n barrier wat keer dat jy nie hierdie genesing kry nie. En ek druk daarin en ek sê Here, maak my vry, bevry my van wat ook al mag keer dat ek nie hierdie genesing kry nie. En dan kom goed op en ek bely goed en die Heilige Gees maak my wakker van goed wat in my is wat ek moet bely. En ek moet laat gaan van dit en ek moet vergifnis vra vir dit. En
hierdie is nou dag 3 vir my operasie. Ek moet nou ingaan, ek moet my geldjies gaan neersit vir dat hulle die goedjies kan regkry. My pa sê vir my, Roan, jy moet hierdie ding gaan kry, my eie pa, jy moet dit gaan doen. Jy moet nou hierdie operasie gaan kry. Dit is nou maar wat dit is, aanvaar dit net. En ek sê, nee, dit is nie. Dit is nie wat die Here vir my wil doen nie. Dit is nie sy gedagtes vir my nie. Dit is nie sy hart vir my nie. En so, daai aand gaan slaap ek, en ek sal erken, ek het die Heilige Gees het dadelik vir my bewus gemaak van musiek wat ek geluister het. My leefstyl as 'n tiener. Ek moet bely daaroor en ek moet vergifnis vra. En daai aand gaan ek en ek vra vergifnis. Ek vra vir enige spel, enigiets wat ek oor myself gebring het, enige woord wat dood oor myself is om dit te bevry. En daai aand gaan slaap ek en julle gaan nie glo nie, dis die eerste keer in 3 maande wat ek die hele aand deur slaap. En ek word wakker en ek sê, ek kom net eers agter in die begin nie. Ek toch gauwhaal, dit is nou maar, jy weet, okay, dit is seker net die pyn wat so erg is. Jy weet, as jy 'n paar aande waar by die toilet lê en jou vrou met jou inspuit van pyn, laat jy opgooi, dat jy dit, jy kan net nie, jou liggaam kan dit nie hanteer nie, word ek wakker en hier is dit net van 'n 12 uit 10 na 2 uit 10 toe. Ek het bietjie pins en needles. Ek sit vir die eerste keer saam met my vrou en my kinders om 'n eetkamertafel en eet ontbyt saam met hulle. Want ek kon nie eers sit en eet nie. Ek kon niks van hierdie goeders doen as 'n pa, as 'n man. Ek kon nie daar wees vir hulle nie. En ja, en net daar sê my vrou vir my, jy sit, is jy okay? Ek sê, ja, ek voel okay. Sy sê, het jy jou pille gedrink? Ek sê, nee, hy my pille gedrinkie. Sy sê, Roan, die Here het voorsien, jy is genees. En daar gebeur dit, en ek kan net die Here prys. Goed, ja. Roan, vertel my, bel hy volgende oggend die dokter en sê, sorry, ek gaan nie die geld kom betaal, ek hoef nie geopereer te word nie. En een mens weet maar, hoe is hulle? Meneer, jy is van jou sinne beroof. Jy is nie lekker nie, want hy weet wat die scan sê, maar wat hy nie weet nie, is wat Jesus Christus vir ons sê. So amazing story. Louis, jou skielike ontsnapping het waar plaasgevind? Pastoor, in die tyd wat ek nou in die gevangenis was, het ek 'n behoefte, want daar is nie meer alkohol nie, so ek moet dit vervang met iets anders te. Toe raak ek verslaaf van dwelms in die gevangenis en ek sluit aan by die 26 bende, want jy kry van hulle af, hulle gee vir wat jy nodig het, maar jy is in daai grip die hele tyd van hulle. Jy kan niks doen sonder hulle toestemming nie. En ek sit in Rustenburg, as ek in die gevangenis, ek sit daar, ek is besig om nog 'n saak wat hulle moet afhandel. En daar is altyd so oom, jy kom al verbygeloop en sê, Louis, kom saam met my uit. Ons daar groepie, ons bid bietjie vir mekaar en kyk, ek het nie 'n Christen gelaik nie. En as jy nou by my gekom het nie, want ek was kwaad vir almal en alles oor wat met my lewe gebeur het. Ek het almal geblameer, my ma, my susters, die Here, ek was net kwaad. En elke week getrou kom hy om my elke Woensdag, Louis, kom saam. En sê ek, nee, ek staan nie belang nie. Dan sê ek, kom, eventually na die 4de keer, toe sê ek, weet jy wat, ek gaan nou gaan, laat hierdie oom net uit my pad uitkom en my uitlos. Ek sien meer lus vir hom nie, hy nek my elke week. En ek gaan toe, en ek gaan sit daar, en so 'n paar oudjies wat daar sit, nou ek is, daar was ek in 'n juvenile tronk gewees, maar ek was by die volwassenes gewees, wag om gevonnis te word, en ek hou toe van die sel, want hulle bid en hulle praat mekaar, en die volgende week, toe gaan ek maar weer 'n keer, want ek het al van gehou, ek het gehou van wat ek hoor, en die 3de week, vra die ou vir my, oor die so Louis, dink jy nie is tyd dat jy reg maak met die Here nie. En ek besef in daai oomblik, sien ek 'n groot rooi lig soos 'n stoplig wat aangaan. En ek besef dis die einde van my. Ek het tot my einde gekom, ek kan nie meer nie. En in daai oomblik vind Jesus my 'n stikkende mens, plat geslaan op die aarde. Ek sit met 'n groot vonnis wat ek moet uitdien, en daar was nog 'n saak wat ek opgevonnis moet word.
En ek gee my hart vir Jesus Christus en ek sê, Here, kom, U neem oor my lewe, Here. Ek gee U 'n kans nou. En in daai oomblik wat ek dit sê, is soos Paulus gesê, die skille van jou oë af, die ketTINGS breek. En skielik sien ek al die destruction, al die seer, alles wat ek gedoen het in my lewe teenoor mense, wys die Heilige Gees. Daai tyd het ek nie geweet die Heilige Gees nie, weet, ek het maar net gedink ja. En waarop het neerkom, dit was 12 Februarie 2003. Presies 'n maand later moet ek weer in die hof verskyn, want dis die saak wat ek nou het, ek moet gevonnis word. So hulle het gepraat van 4-5 jaar vonnis nog by my vonnis wat ek klaar van 9 jaar het. En ek sit dan onder, maar die oggend toe ek opstaan, toe lees ek my Bybel. En die Here sê net daar, laat jou ja jou ja wees en jou nee wees. En ek sê, Here, dis reg. Ja, ja, ek is skuldig, ek het dit doen. Ek is klaar skuldig bevind, hulle moet my net vonnis. Nou sit ek onder in die sel, ek wag dat hulle my oproep. En my prokureur kom hier uit nie. En eventually roep die landdros my op boontoe en hy sê vir my, Louis, weet jy wat, jy is skuldig, maar ek gaan die saak ry hof uitkom. Ek gaan jou nie vandag vonnis vir hierdie saak nie. So, amen, dis die eerste grootste wonderwerk na my redding wat gebeur het. En daai aand kom ek terug by die gevangenis, sodat ek nie lank praat. En nou die Dottas van die 26 roep my toe. Hy vra vir my, Louis, wat het gebeur? Ek sê nee, ek het die saak getol. En dis nou die manier hoe ons praat in die gevangenis gepraat het. En hy gee toe vir my dag. Hy sê, weet jy wat, gaan rook saam met jou pelle dag. Geniet dit, weet, dis iets groot. En die ouetjie wat oor kom my sê, sy naam is Attie. Hy sê vir my, Louis, weet jy wat, as jy vanavond hierdie goed gaan rook, gaan dit die grootste klap in God se gesig wees vir wat jy gedoen het in jou lewe. En daar kom 'n krag oor my, daar het pastoor Ronaldo van gepraat vanoggend, daai Handelinge 1 vers 8, daai dinamiese krag kom oor my. En ek lê vir ure en ure in huil op my gevangenisbed. Ek weet nie hoe lank was dit nie. Maar toe ek daar opstaan, toe weet ek in my hart, ek is vry van dwelms, ek is vry van alkoholisme, maar God het my vrygemaak bonatuurlik. Lizette, ek gaan jou vra om klaar te maak daarso. Okay. Vertel ons jou ontsnapping. Ek was verlede jaar by Woord en Lewe se vroue konferensie en my oë het vir die eerste keer werklik oopgegaan om nie 'n louwarm Christen te wees nie, maar vuurwarm te wees vir Jesus. Ek het besef dat ek met my alles moet glo en bid. Want as ek God vra en glo, dan sal ek genees word en dis presies wat ek toe gebeur het. Ek gaan net so 'n paar voorbeelde vir julle noem van aanvalle wat die duiwel na my toe gegooi het, maar sonder sukses. September het ek 'n naby dood ervaring gehad. Ek het van die winkel afgekom tydens weerkrag waarby ek die elektriese hek by ons huis die skakelaar moes ontkoppel en met die hand ooptrek. Na ek die motor ingetrek en die hek begin toetrek het, duik die hek vanaf sy spoor reg vooroor na my. Ek het net geduik en alles was seer en nerf af, maar te danke aan die Here het die hek nie bo op my geval nie. Beide my man en seun moes hulle krag gebruik om die hek op te tel van die grond af. Toe sien ons die wonderwerk waar die hek reg in die middel rondgebuig was, sonder dat dit enigstens iets getref het, as 'n bewys hoe God dit gebuig het om my te beskerm. Nog 'n aanval was, of 'n voorval was, my hysterektomie in Oktober. Die onko-narkotiseer het my voor die operasie kom sien, omdat ek sy grootste hoë-risikopatiënt ooit was. Soos volgens sy normale prosedure in teater met narkose, los hulle suurstofmasker op, tot syne van pyn geblok is, maar die dag besluit die duiwel dat het nie so sal gebeur nie. Dank die Here het die hospitaal die regte masjien gehad en kon hulle die korrekte dikte suurstofpyp afforceer deur my lugpyp tot in my longe, anders was ek dood. Na die operasie was daar eers geen lewe in my onderlyf vir 'n paar ure na die operasie nie, wat abnormaal was, maar het ek bly glo en bid. Die volgende dag was al die lewe terug en na nog 'n werk was al die kankertoetse negatief. Hierdie jaar 23 Januarie is ek opgeneem in die hospitaal met vergrote organe, dis deel van die lupus. In 'n CAT scan het hulle ernstige probleme met my lewer opgetel wat waarbeide die linker en die regterkant van die lewer donker kolle gewys het wat gewasse kon wees en daarom was ek veronderstel om te gaan vir biopsies om dit te gaan toets vir kanker. Toe gebeur die wonderwerk. Die volgende oomblik, soos my spesialist vertel, van die beplande toetse, luister sy foon met nuus van twee verskeie radioloë af, wat sê dat die sonaars van my lewer nou
slegs infeksie wys en glad nie meer gewasse met kanse van kanker nie. Al die eer aan God, want die kanker uit my lewe was verwyder binne minute. Amen. Amen. So getuienis gee hoop. En dan mag dalk iemand vanaand wees. En pastoor Ronaldo, as jy nie vanoggend se reeks, ag se preek hier was vir hom nie, wil ek jou aanraai onbeperkte geloof. Maar pastoor Ronaldo sê iets waar, ons kan bely met ons lippe. Maar as die Gees dit nie in ons lewend maak nie, dan is dit maar net leë woorde. En elkeen van hierdie mense het op 'n plek dalk met sy lippe bely, maar dit was op 'n oomblik toe die Gees teenwoordig was, toe kom daar 'n ontsnapping. In Jesaja, en is vir my so mooi dat Jesaja profeteer hierdie jare voor Jesus se kruisiging. En hoor hoe sê hierdie vertaling dit: ja, dit is ons wat opstandig was. Is jy dalk opstandig? Pastor Ronaldo sê ook vanoggend, dalk het jy maar net gesê, ag, dis maar hoe ek is. Ek is nou maar siek. Ek is nou maar op dwelms. Ek het nou maar nekpyn. Dalk het jy dit maar net aanvaar. Maar as jy die Gees toelaat om te werk in jou lewe, hou op opstandig wees. Maar hulle het hom met 'n spies gesteek. Hier is nou Jesus wat hy van praat. Dit is ons wat verkeerd gedoen het. Maar hulle het hom stikkend geslaan. Hy het die straf gekry sodat dit goed kan gaan met ons. As jy luister na elkeen van hierdie mense, gaan dit goed met hulle. En dan sê dit verder, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En ek wil vra dat Ilani saam met ons op die stage net saggies kom speel. En dat jy jou oë net sal toemaak daar waar jy is. Jakobus 5 vers 14 en 15 sê, is daar enige siekes onder julle? Hy vra hierdie vraag. Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid, nou dat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit vir hom vergewe word. Net daar waar jy is, dat jy jou oë sal toemaak. Dalk het jy op 'n tyd net aanvaar. Hierdie siekte is nou maar in my lewe, is deel van my. Hierdie depressie is nou deel van my. Kyk, ek is 100% vir dokters, dis hoekom ek gesê het, Roan se skoonpa se dokter. Dokters is daar vir 'n rede. Maar dalk het jy net aanvaar. Soos wat Lizette, sy kon maklik net aanvaar het. Ek het nou maar hierdie. Maar elke keer wat sy 'n challenge in die oë gestaar het, het sy gesê, vyand, jy's onder my voete. Siekte, jy's onder my voete. Want die dokter het gesê, dis wat sy het. Maar sy trek nie daai baadjie vir haarself aan nie. Ek wil jou oproep. En ek wil die ouderlinge vra, pastore vra om hier voor te kom staan. En ons gaan vanaand die Here vertrou dat mense 'n skielike genesing sal ervaar. Mense gesond sal word net hier. Daar sal volgende getuienisse hier sit van hoe die Here hulle kom laat ontsnap het van hierdie siekte. En ek wil jou roep, net daar waar jy is.
Moenie laat die duiwel in jou oë oorfluister. Sê nee, dit is nie, jy sal nie genees word nie. Jy's nou al 20 jaar vasgevang in hierdie ding. Soos mense hier voor. En net daar waar jy is, sit jou geloof saam hierso. Moenie nou met ongelowige oë kyk nie. Dat ons so 'n bietjie langer kan wag op die Heilige Gees. Kan ek vra dat almal sal opstaan? Elkeen van hierdie pragtige mense het vanmôre, vanaand hulle getuienisse en hulle storie kom vertel. Maar die Here wil 'n storie in jou lewe ook skryf. Baie van julle staan hier vanaand en julle sê, maar Here, ek smag vir 'n storie soos hierdie. Die Here wil dit doen vanaand. Maar dit vra dat ek en jy op die regte plek sal kom, waar God ons kan ontmoet. Ek weet nie wat jou omstandighede is nie, maar hier's 'n geleentheid vanaand. En ons gaan hierdie diens nou afsluit en die wat wil gaan, kan gaan. Maar as jy 'n behoefte het, wil ons jou bedien. Want ons glo in die krag van God. Ons glo dat God is 'n wonderwerkende God. En die Here wil vanaand wonderwerke doen. Soos ons vanoggend gesê het, hy is die God wat kan skep. Sy woord skep. As die Heilige Gees en die woord bymekaar kom, dan skep dit. Net soos wat julle gehoor het hoe God geskep het in hierdie mense se lewens. En ek wil vra, ons gaan 'n gebed doen. En dan gaan ons afsluit en dan as jy gebed nodig het, kom na vorentoe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord wat ons weer eens gehoor het vanaand. Dankie dat u bly getrou. Dankie dat u woord is die waarheid en die waarheid sal ons vrymaak van siekte. Sal ons vrymaak van die plan van die vyand. Sal ons vrymaak van dood, want u is 'n God van lewe. En ons bid vanaand, Here, dat u mense sal aanraak. Dankie dat hierdie week waar ons ingaan na ons werke toe, terug na ons huise toe, wil ons bid, Here, dat die Heilige Gees ons sal herinner aan hierdie getuienisse. En Here, dat U wil werk in elke persoon se lewe. En ek wil bid, die werk wat U begin het, sal U klaar maak. Kom en maak dit klaar, Here. Mag die goedheid en guns van God saam met ons mense gaan, al die dae van hulle lewens. En ons almal sê, Amen.